Goeiemôre almal, dit is donderdagoggend, dit is die 17de April, jaar 2025 is 'n lieflike dag deur Abba geskenk aan ieder en elkeen van ons. My boodskap vandag gaan oor waardig. Wie is waardig? Daar's net een wat waardig is en sy naam is Jesus. Kom ons lees Openbaring 5, die boek met 7 seels verseël, die lam alleen waardig om dit oop te maak. En ek het in die regterhand van hom wat op die troon sit 'n boek gesien wat van binne en van buite beskrywe en met 7 seels goed verseël. En ek het 'n sterk engel gesien wat met 'n groot stem uitroep: Wie is waardig om die boek oop te maak en sy seels te breek? En niemand in die hemel of op die aarde of onder die aarde kon die boek oopmaak of daarin kyk nie. En ek het baie geween, omdat daar niemand waardig bevind is om die boek oop te maak en dit te lees wat daarin is te kyk nie. Toe sê een van die ouderlinge vir my: Moenie ween nie. Kyk, die leeu wat uit die stam van Juda is, die wortel van Dawid, het oorwin om die boek oop te maak en sy 7 seels te breek. En ek het gesien en kyk, in die middel van die troon en die 4 lewende wesens en in die midde van die ouderlinge staan daar 'n lam, asof hy geslag is, met 7 horings en 7 oë, met die 7 geeste van God is, wat uitgestuur is oor die hele aarde. Hy het gekom en die boek geneem uit die regterhand van hom wat op die troon sit. En toe hy die boek neem, val al 4 die lewende wesens en die 24 ouderlinge voor die lam neer, elkeen met sieters en goue skale vol reukwerk, wat die gebede van die heiliges is. Toe sing hulle 'n nuwe lied en sê: U is waardig om die boek te neem en sy seels oop te maak, want U is geslag en het vir ons vir God met U bloed gekoop uit elke stam en volk en nasie en taal. En U het ons as konings en priesters vir ons God gemaak, en ons sal as konings op die aarde heers. Toe sien ek en ek hoor 'n stem van baie engele rondom die troon en van die lewende wesens en die ouderlinge, en hulle getal was tienduisende van tienduisende en duisende van duisende. Halleluja. En met 'n groot stem het hulle gesê: Die lam wat geslag is, is waardig om te ontvang die krag en rykdom en wysheid en sterkte en eer en heerlikheid en lof. En elke skepsel wat in die hemel en op die aarde en onder die aarde en wat op die see is, en alles wat in hulle is, het ek hoor sê: Aan hom wat op die troon sit en aan die lam kom toe die lof en die eer en die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. En die 4 lewende wesens het gesê: Amen. En die 24 ouderlinge het neergeval en hom aanbid, wat lewe tot in ewigheid. Halleluja. Kom ons bid saam. Almagtige God en Hemelse Vader, Here, baie dankie, Jesus, dat U alleen waardig is om die boek te neem en sy seels oop te maak. Here, in hierdie week en hierdie naweek is vir ons so heilig, omdat ons dit vier vir dit wat U vir ons gedoen het. U het Uself geoffer om die lam te wees, om geslag te word, sodat ons gered kan word. En ons wil U net ere bring. Dankie, Here. En dankie dat U waardig is. Dankie dat U ons ook help om waardig te wees, om in U weë te wandel, wat U vir ons daar gestel het. Here, mag U saam met elkeen wees. Mag U in elkeen se hart werk en mag U dit opwek in hulle harte, om U te dien in gees en in waarheid, omdat U alleen waardig is om geloof, geprys en geëer te word. Halleluja. Amen en amen.